Dit is Vrydag 26 Augustus en ons lees uit Johannes 15 vers 9. Soos die Vader my lief het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. Ons kan net gee wat ons ontvang het. In sy eerste brief skryf Johannes, ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het. Die liefde wat Christus by die Vader ontvang het, gee hy weer aan sy disippels en aan ons. En dan kom die opdracht, julle moet in my liefde bly. Geloof word dikwels gedefinieer deur te sê waarin ons glo en waarin ons nie glo nie. Jesus gee vir ons in Johannes 'n ander definisie van geloof. Geloof is om verbind te wees aan die bron van liefde. Bly in my. Wat beteken dit vir jou om in Jesus se liefde te bly? Jesus nooi ons uit om die liefde wat hy vir ons gee ook met ander te deel. Hoe kan jy vandag Christus se liefde vir iemand anders uitdeel? Kom ons bid saam. Here, daar is so baie dinge in ons wêreld, selfs in die kerk, wat verdeeldheid bring. Help ons om in u liefde te bly, sodat ons een kan wees met u. Mag ek u liefde ook met ander deel, sodat hulle ook een kan wees met u. Amen.